kombuis word met trots geborg deur Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Goeiemôre, ek is Izaan Steenkamp en saam met my 'n nuwe gesig wat gewoonlik agter die skerms werk, ons regisseur Etienne Jansen van Rensburg. Goeiemôre. Môre, baie welkom. Dis 'n ander plek wat jy inneem vanoggend. Vertel vir ons, wat maak jy? Ek is gemaklik hier. Kyk, dis ons media bestuurder se verjaarsdag vandag, Andrie. Andrie, baie geluk. En Andrie is 'n burger fan. Liefhebber. Ja, ja, ja. En so ek het besluit ek gaan vir sy verjaarsdag vir my burger maak. Dit is 'n bietjie van 'n twist. Okay. Die man hy is altyd honger en hy kan nogal baie eet. So ons gaan 'n groot burger maak. Okay. Maar kom ons begin. Hierso het ek twee patties wat ek self gemaak het. Ek het ja, as jy hulle maak en jy vorm hulle, is dit belangrik dat jy hulle nie te styf druk nie. Okay. Dit het ek geleer op die internet. Google is jou vriend. En dat jy ten minste 20% vet in die burgers moet hê. So hy is nou so rukkie in die gang. Ek gaan hom net so 'n bietjie aan die gang kry daar. Het ek gekarameliseerde eier of wat in die proces is om gekarameliseerde eier te wees. Ja. En ouder gewoonte gaan ons gou deur die bestanddele gaan. Hierso het ons 'n bietjie koolslaai. Hier is Be Well se mayonnaise, baie lekker romerige mayonnaise. Lekker romerige een, ja. Ja. Daar het ons Amerikaanse mosterd. Ja. So dit kan 'n wêreldburger, want dit is 'n bietjie van alles. Hier het ons groen jalapeno saus. Daai is Worcestershire en 'n bietjie brandewyn. Onthou, alkohol nie te koop vir kinders nie. En dan het ons 'n bietjie goed wat slaai. Ons slaai. Die gesonde gedeelte. Hierdie is die gesonde gedeelte. So, hierdie is 'n maaltyd in een. Jy kan beslis kies. Jy kan beslis hierdie eet as 'n volledige maaltyd. Daar's nie eers chips of skyfies of niks nodig nie. Okay, nou vir die gekarameliseerde eie gaan ons 'n bietjie suiker bygooi, bruin suiker, verkieslik, net vir die soetigheid. En dan 'n bietjie hierdie is balsamic vinegar. Vorige salsa uit daar, magies, maar is lekker. Hoe trou hulle daar in die pan? Maar in elk geval, gesels hy saam. So ons gaan hom net 'n bietjie afsit dat hy daar bietjie karamelliseer op sy eie. En hierdie oudjies gaan ons gou draai. Jy moet net versigtig wees omdat jy hom so los aan mekaar sit. Want hy het mekaar uit. Val hy maklik uit mekaar uit. Okay. Soos dit. Alles gaan saam in jou maag. Ja, sy verseker. En ek het besluit omdat ons so honger seën het, het ek in plaas van 'n gewone broodrolletjie het ek 'n ciabatta broodjie. Andrie, wat ons gaan gebruik as die basis. Okay. Jy gaan vir ons lank die saus mekaar sit. So jy vat jou die mayonnaise. Mayonnaise en jy sit jou omtrent 2 teelepels van die Amerikaanse mosterd in. Dit is alles buitegewoon, hè. Wel, dis amper alles. So. Ja, daar is omtrent jy kan maar self besluit. Smaak. Soos hierdie groen jalapeno saus is ook net so bietjie. Maar jy hou van dit branderig, nê? Jy van jou kosse. Ja, jy moet hy net 'n bietjie byt. En dan die Worcestershire, so 1-2 teelepels. Oh my. En dan die tragsoort. Dis pragtig. En dan die brandewyn. Oi, jy nou smaak. Nou smaak. So jy kan vir hom gooi. Jy kan vir hom gooi dat dit vir jou lekker is, maar nie te veel nie, want natuurlik is dit 'n oordonderende smaak. Hierso, o, jene, ek is so besig om vir jou te kyk, is jy goed besig om amper te brand. Maar nee, ek dink hy is reg. Okay. Nou gaan ek jou help om met die slaai gedeelte te sny. Ja, en vat ook hierdie broodjie. Okay, nou moet jy hom goed meng. Oeg, jene. Ek sny so lank vir my daai paraslagter aan daar. O, ja, genadig. Sny ek so lank die broodjie oop. Jy het 'n manier met woorde, Etienne. Hæ? Jy het 'n manier met woorde. Woorde, die. Ja, wel. Wat is die nou anders? Ek kan nie met 'n klein mesie nie. En jy het nog ietsie wat daar in die mikrofoon skuil. Dis reg. Baie dankie dat jy my herinner dat ek persoonlik sou vergeet het. Net gou daar aan sit. 1 minuut vir fun. Wat is daarin? Dit is bacon. Die padda wat jy mee gaan slag. Jy sal nooit weet nie. Dis bacon stukkies wat ek so 'n bietjie crispy gemaak het gisteraand al of 3:00 vanoggend of ek kan nie onthou wanneer dit was nie. Okay, so jy's klaar met jou sousie. Okay. As hierdie burger nou amper klaar is, hy kan maar nog so rukkie gaan. Ja. Kan ons net vir Andrie vra of hy van medium hou of gaar? Medium of gaar? Gaar. Gaar. Hey. Wag. Man wat so eet wat gaar vleis eet is. Okay. Kom ons begin bou. Ons moet hierdie aanstalt is maak. Koolslaai. Gaan ons nou egalig op die onderkant van die
van die rolletjies sit. Dit is, kyk, ons gebruik hier botter nie, ons almal sukkel met so 'n bietjie cholesterol. Ek hoor jou. So daar's genoeg vet daar. En ek het daai eie ek het nou vergeet, maar ek het daai eie gedoen met knoffel botter. O, lekker. Ag, knoffel olie van Bewell, dis reg. OK. Net vir 'n ekstra geurtjie. Baie so, vinniger alles op mekaar moet slaan. Hoeveel tyd het ons? Baie min. O. 'n Paar sekondes. So let's do this. Ek wil graag sien hoe hierdie aan die einde lyk. Okay, so die kaas wat camembert kaas is. Ja. Kaas is voordat hy amper gaar is, sit jy hom net daarbo op, laat hy so 'n bietjie saam smelt. Smelt. Dan gaan ons hulle opsit en dan al die lekker nye gaan ons dan saam op dit sit en dan hier natuurlik om nie te vergeet nie het ons 'n teensuurmiddel wat jy gaan definitief ek verstaan. Gaan definitief so nodig hê. Want jy gaan lekker eet vandag. Weer eens geluk met jou verjaarsdag. Etienne, baie dankie hiervoor. Ons gaan vir jou in die einde wys hoe hierdie lyk en ook sommer op ons webblad wys hoe hierdie foto lyk. So dankie vir jou tyd. Groot welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy doen dit nou. Teken aan deur op die rooi subscribe knoppie te druk. Ja, ja. En dan vir meer video's soos die, dan klik jy op die wat is daai? Playlist, dis 'n playlist. Die playlist knoppie.